Een hartelijke goeiemôre. Volgend gesels ons oor Levi se partytjie. Ons skriflesing kom uit Markus 2 vers 13 tot 17. Hy het alles wat 'n man wil hê. Genoeg geld, genoeg vriende en boonop het hy ook nog genoeg gesag, sodat mense spring as hy iets sê. Dat die breë samelewing hom minag en vermy, daarmee het hy lank al vrede gemaak. Om as belastinggader te werk, maak vir jou baie meer vyande as vriende. Dit is basies net die skuim van die samelewing, wat sy vriende geword het. Een rowwe klomp, wat hulle glad nie steer aan die kerk se eng wette nie. Hy kry eintlik groot lag, as die fariseers met hulle stywe nekke, sulke wye draaie om hom stap, te bang, dat daar iets van sy onreinheid op hulle sal afspring. Spul, huigelaars, dink mos, hulle is so hoog heilig, maar hy, Levi, het ook al gesien hoe hulle die kat in die donker knyp, as hulle dink niemand sien hulle nie. Kyk, Levi sou homself nou nie juis as heilig beskryf nie. Eintlik is hy baie ver daarvandaan. Maar wie wil in elk geval dan nou so heilig wees? Kyk maar net hoe verskriklik eng moet hierdie arme fariseers leef. Mag niks doen wat lekker is nie. Hulle mag nie eers saam met iemand eet as die gasheer nie self 'n fariseer is nie. Nee, wat, hy is doodgelukkig om maar net 'n tollenaar te wees, al word hy dan ook so geminag deur sy eie mense. Hulle dink mos, hy verneek hulle om elke hoek en draai. Hy doen maar net sy werk. In die nou straatjie hoor Levi 'n gedruis van baie stemme. Wanneer die optog om die draai kom, sien hy 'n groot skare, baie opgewonde mense. Hulle fokus op iemand daar in die middel van die groep. Hy kan nie uitmaak wie dit is nie. Sy nuuskierigheid kry die oorhand. Wie is daai? Vra hy 'n verbyganger wat haastig op pad is om by die groep aan te sluit. Ag, Levi, jy sal tog nie belangstel nie. Dis geestelike dinge. Die kerel verduidelik haastig van die man wat sulke asemrowende wonderwerke doen, Jesus. Levi raak weer verdiep in sy werk, maar kort kyk hy op, want die massa kom al nader aan sy tolhuis. As Levi weer opkyk, kyk hy reg in die oë van daardie man. Sulke oë het hy nog nooit gesien nie. Het voel asof hulle dwars deur jou kyk en al jou sondes en skelmstreke raak sien. Levi sien hoe dat die man tussen al die mense deur reguit na hom toe aangestap kom. Volg my, sê die man vir hom. En Levi skrik hom byna in 'n ander geloof in, en nie dat hy veel van 'n geloof gehad het nie. Dan sê die man vir hom iets, wat sy verstand totaal bollemakiesie laat slaan. Ek wil vanaand by jou kom eet. Levi is totaal uit die veld geslaan. Waarvoor sê daai heilige man dan nou by hom, 'n vuil tollenaar, sondaar, wil kom eet? Hy sê mos onrein word, en dan is die man weer weg, geabsorbeer deur die skare, en wat al sy aandag vra. Levi sit behoorlik en bewe van opwinding en senuwees. Wat moet hy vir die man voorsit? Moet hy streng volgens die voorskrifte gaan wat die fariseers neerlê? Levi stap na die een van sy kollegas vir raad oor hierdie netelige saak. Kan ek saam gaan, Levi? Die tollenaar vriend is sommer dadelik baie opgewonde. Ek
sou bitter graag ook daai profeet wil ontmoet. Asseblief, ou maat. Die nuus versprei soos 'n veldbrand onder die tollenaars en uitgeworpenes. Almal wil kom saam eet. Leefi staan hande in die hare. Hoe kan hy hulle toch wegwys? Ach, doe maar dan, gee hy uiteindelik in. Hoe meer siele, hoe meer vreugde. En saam met die siele kom die hande om te help, dat hierdie een reuse partytjie sou word. Almal wil Jesus ontmoet, maar omdat hulle nie sulke rein mense is nie, is dit niemand beskore nie. Hier is nou die kans van 'n leeftyd. Daar heers groot vreugde onder die huis van Levi, wanneer Jesus en sy 12 volgelinge daar opdaag. As die manne die spultollenaar sien, voel hulle bitter ongemaklik, maar hulle meester val onmiddellik in by die spul, en het lyk vir hulle asof dit tweede natuur is vir hom, om met hulle te gesels en te meng. Petrus en sy broer Andreas huiwer nog buite. Pa het hulle immers geleer, dat 'n mens nooit jou voete in 'n tollenaar se huis sit nie. Skrifgeleerde kom staan hier in Petrus se nekhare en blaas. Wat maak julle, rabbi? Waarom eet hy saam met die spul slegte mense? En dan antwoord sy meester daarvan binne af, bo die lawaai uit. Gesonde mense het nie 'n dokter nodig nie. Kom Simon, por Andreas om aan, ons meester wag. Wat sou gebeur as 'n vuil boemelaar die kerk instap op 'n sonoggend? Sou almal hom onvoorwaardelik aanvaar? Sou ek? Is ek beter as die tollenaars en uitgeworpenes? Ons is almal sondaars, en een sonde is nie groter as 'n ander nie. Jesus het nie onderskeid getref nie. Wat gee my die reg om dan onderskeid te wil tref? Het is nie net goeie en voorbeeldige mense wat deel vorm van God se koninkryk nie. Die enigste toegangskaartjie is geloof in Jesus. Kom ons bid saam. Here, U stuur dikwels uitgeworpenes en sondaars op my pad. Vergewe my asseblief, waar ek al so dikwels onsensitief en hard teenoor hulle opgetree het. Gee vir my 'n hart van liefde vir almal. Amen. Mag jou dag vol vreugde wees, en mag jy 'n hart kry vir almal wat uitgeworpenes is.